Goeiemôre broers en susters, baie welkom by ons Pinksterfees. 31 Mei 2020. My gebed soos altyd is dat die Here ons sal seën en ons op 'n baie besondere manier sal kom ontmoet. En dat hierdie ontmoeting 'n blywende invloed sal hê op jou en op my lewe. Voordat ek begin, wil ek net sê dat ons kerk gaan deelneem aan hierdie landwye biddag vir ons land, vir die virus, en daar gaan sondag aand 31 Mei om 18:30, gaan daar 'n direkte stroming plaasvind van 'n lewendige erediens met dominees Nelis Janse van van die kerk. Ons moderator, skies dat ek nou so struikel. Dominees Janse van Rensburg, hy gaan die diens lei. En die skakel gaan wees www.kieskerk.com. www.kieskerk.com. Julle is baie welkom om môre aand of die 31ste die aand direk daarby in te skakel. Ek dink dis altyd nodig om te bid. En dit sal goed wees as ons dan ook hieraan kan deelneem. Vanoggend gaan ons nagmaal gebruik. Soos ons klaar is met die boodskap, gaan ek vir ons die tekens instel. En dan gaan ons saam nagmaal gebruik. Kom ons maak ons oop toe. Here Jesus, ons is diep dankbaar vanoggend dat ons kan deel hê aan hierdie Pinksterreeks. Ons is so diep dankbaar vir u groot en heilige en die almagtige wat moeite doen met ons as mense. Ons staan verstom, Here, dat u gekom het en die lewe kom aflê terwille van ons. En dat ons daaraan kan deel hê vandag. 2000 jaar nadat u al reeds opgevaar het na die hemel. En dat daar nog niks verander het intussen nie. Dat u presies dieselfde is. Dat u liefde vir ons dieselfde is. Ek wil kom bid dat u as God die enig weer met ons sal besig wees vanoggend. Ook 'n besonder waar ons gaan nagmaal gebruik. Dat u ons daarin sal seën. Open na die woord, Here, en maak ons opreg dankbaar daarvoor. Amen. Ons skrifgedeelte vanmôre kom uit Handelinge 3 en 4, maar ek het nie genoeg tyd om die hele stuk te lees nie. So, ek wil julle uitnooi om daardie hoofstuk 3 uit te gaan lees vanaf die eerste vers. En dan kan julle hierdie hele twee hoofstukke lees, hoofstuk 3 en 4, tot aan die einde van vers 1:31, en julle kan ag die verdere gedeeltetjie maar ook lees van wat alles daar plaasgevind het, maar ek gaan net die laaste paar verse lees van hoofstuk 4. En dis die gebed van die gelowiges. Ek lees vanaf vers 23. Nadat Petrus en Johannes losgelaat is, het hulle medegelowiges toe gegaan en vir hulle vertel wat die priesterhoofde en familiehoofde alles vir hulle gesê het. Toe hulle dit hoor, het hulle almal saam tot God gebid en gesê, Here, dit is U wat die hemel en die aarde en die see en alles wat daar is gemaak het. En U het deur die Heilige Gees by monde van ons voorvader Dawid, U dienaar gesê, waarom het hy die nasies te kere gegaan en het volke sinlose planne beraam? Die konings van die aarde het in opstand gekom, en die heersers het saamgespan teen die Here en teen sy gesalfde. Dit is wat werklik in hierdie stad gebeur het. Herodes en Pontius Pilatus het met heidenasies en die volk Israel saamgespan teen u heilige dienaar Jesus, wat deur u gesalf is.
En hulle het alles gedoen wat u vooruit beskik en besluit het. En nou, Here, kyk hoe dreig hulle ons. Gee dat u dienaars met volle vrymoedigheid u woord sal verkondig. Laat u hand genesing bring. Laat daar tekens en wonders plaasvind deur die naam van u heilige dienaar Jesus. En nadat hulle gebid het, het die plek waar hulle by mekaar was geskud. Hulle is allemaal met die Heilige Gees vervul en het met vrymoedigheid die woord van God verkondig. Tot sover ons skriflesing gedeelte vir vanoggend. In Lukas 22 vers 49 het Jesus vir die disippels gesê: hulle moet gaan wag vir die gawe wat die Vader beloof het. Ek lees: en ek sal die gawe wat my Vader beloof het vir julle stuur. Maar julle moet in die stad bly totdat julle, en luister nou, met krag van bo toegerus is. Wat is voorspel byvoorbeeld in Jeremia 31 en Esegiel 36 vers 26 tot 27? Ek lees byvoorbeeld Esegiel: ek sal julle 'n nuwe hart en 'n nuwe gees gee. En ek sal die kliphart uit julle liggame uithaal en julle hart van vleis gee. Ek sal my gees in julle gee en ek sal maak dat julle volgens my voorskrifte leef en my bepalings gehoorsaam en nakom. En hierdie is die belofte wat gaan gebeur as die Heilige Gees kom. Ek lees byvoorbeeld Paulus skryf in 1 Korintiërs 4 vers 20: die koninkryk van God is immers nie 'n saak van praatjies nie, maar van krag. Ons lees byvoorbeeld in Galasiërs 5: die vrug van die gees van vreugde, vrede, liefde, blydskap, nederigheid, al die tipe van dinge. En nou as ons dan nou die Pinkster gehoor het, dat ons hoofdoel was dat die koninkryk van God moes kom. Dis hoekom ons geskape is, dat ons deur God en vir God geskape is. En nou, al hierdie voorspellings, wat gaan die Heilige Gees doen? Ek lees byvoorbeeld in Johannes 7 vers 37 verder: as iemand dors het, laat hy na my toe kom en drink. Met die een wat in my glo, is het soos die skrif sê: strome lewende water sal uit sy binneste vloei. Vers 39: hiermee het hy na die Gees verwys, want mense wat tot geloof in hom kom, sou die Gees ontvang. Die Gees was nog nie uitgestort nie, en omdat Jesus nog nie verheerlik was nie. En nou toe is die Heilige Gees uitgestort. Hy het gekom. In al hierdie dinge wat die skrif van praat en voorspel is, het nou gebeur. En nou vat ek julle na 'n voorbeeld toe van wat het nou gebeur. Het hierdie goed plaasgevind? Want die Heilige Gees is uitgestort. En nou sien ons, hier gebeur nou 'n incident
Een wonderwerk dat de man wat 40 jaar verlam was, in Handelingen 3 en hoofdstuk 4, dat hij gezond wordt. Ons lees dadelijk dat Petrus en Johannes wat op pad was tempel toe, het hierdie bedelaar langs die pad sien lê. En dadelijk wil hulle vir hom van hierdie levende water kom gee. En wat doen hulle? Hulle sê vir hom, hulle het nie vir hom almose nie, maar wat hulle het om vir hom te gee, gee hulle vir hom in die naam van Jesus. En dan, as Petrus dan kom, en hom aan die hand vat, dan staan hy op, en dan staan hy so prachtig. Hy gaan nie eers huis toe nie. Hy gaan saam met hulle die tempel in. En wat doen hy? Hy het geloop en gespring en God geprys. Kan een mens sien wat sy verandering het die Heilige Gees gebring in die hele wereld? Want die mense drom saam by die pilaargang van Salomo, en wat doen Petrus? Die een wat huiverig was en tot op een stadium gevloek het dat hy vir Jesus nie ken nie, voor die kruisiging die aan, dan begin hy praat. En wat doen hy getuig? Hy sê vir hulle, julle het vir Jesus doodgemaak. En dan sê hy in vers 15, maar God het om my die dood opgewek. En daarvan is ons getuies. Deur die geloof in sy naam het hy die lewe van hierdie man, wat julle sien en ken, het hy sy bene sterk gemaak. Terwyl hy besig is om te praat, storm die priesters en bevelvoerder van die tempelwag, die Sadduseërs, op Petrus af. Hulle is onhuts, staan daar. Want wat het hierdie disippels, die apostels, die mense geleer? Apostels het die mense geleer en verkondig dat die opstanding uit die dood deur Jesus' opstanding een werklikheid geword het. Nou broers en susters, ek het nou nie tyd om daar oor stil te staan nie. Maar dit was een geweldige strydvraag. Daar was verskillende groepe onder die Joodse geestelike leiers en een groep het voorgestaan en die ander het gesê, dis nie moontlik nie ensovoorts. En nou sluit hulle toe as gevolg van hierdie prediking. En dan, wat is die gevolg van Petrus' prediking? Toch het baie mense wat die prediking gehoor het, gelowe geword, en die getal gelowiges het aangegroei tot omtrent 5000, staan daar. Die volgende môre word hulle nou verder verhoor. En nou is die hoëpriester Annas en Kajafas en almal is daar. Wat doen Petrus? Hy staan daar in vers 8. Vol van die Heilige Gees, het Petrus gesê. En dan sê hy, kan nie anders nie. Hulle moet aan God gehoorsaam wees, dis toe hulle verbied is om te praat. Dis onmoontlik om nie te praat oor die dinge wat ons gesien en gehoor het nie. Julle sien, toe die geestelike leiers van die jode en die sien, hulle kan niks teen hierdie mense inbring nie, en oor die gesindheid van die mense, want die mense het God in geprys. Oor hierdie man was oor die 40 jaar oud wat genees is. En dan word hulle losgelaten, wat doen hulle?
Petrus en Johannes gaan naar die ander gelowiges toe. En toe hulle hoor wat is gebeur, bid hulle. Dis die gevolg. En wat doen hulle? In hulle gebed is die eerste ding wat hulle sê, hulle loof en prijs God se naam. Niks van die bedreigingen in die goed is eerste nie. Tweedens erken hulle die profetiese voorspelling, dat die Herodes en Pilatus en die volk Israel saamgespan het met die heidene nasies om Jesus die gesalfde dood te maak en dat alles gebeur het soos wat daar voorspel en beskik is deur God. Hulle erken dat God se raadsplan aan die werk is. En nou kom hulle en sê hulle nou dreig hulle ons. En wat vra hulle? Hulle vra nie, Here asseblief tog behoed en bewaar vir ons van hierdie mense. Hou hulle weg van ons voordeur af. Hulle vra, Here, help u dienaars dat hulle met volle vrymoedigheid die woord sal verkondig. Hulle vra dan verder, laat u hand genesing bring. En derdens vra hulle, laat daar tekens en wonders plaasvind deur die naam van u heilige dienaar. En weet julle broers en susters, alles wat hulle bid, gaan oor die koninkryk. Het gaan nie oor hulle self nie. En dan lees ek nadat hulle gebid het, is die plek waar hulle allemaal gewees het geskit. En is allemaal weer met die Heilige Gees vervul. En wat is die directe gevolg? Dit wat hulle gevra het. Hulle het met vrymoedigheid die woord van God verkondig. Nou die paar verse verder gaan, hoe die mense met vrymoedigheid begin om hulle goed wat hulle het met mekaar te deel. Ek bid vir dit vir ons in ons tyd. Dat ons koninkryk gesentreerd sal wees. Dat ons gebede rondom God sal draai. En weet julle, na hierdie gebede, is Petrus hulle weergevang. Lees ek van de Paulus en Silas en Timotheus en Filippi. Wat hulle verkondig? Hulle vestig die koninkryk van God en dan word hulle geslaan en in die tronk gesit. En dan sing hulle lofliedere tot eer van God. Julle sien broers en susters die moment wanneer ons vir God in die middelpunt van ons lewens plaas. Dan word die goed wat ons nodig het ook vir ons gegee. Jesus het nie verniet gesê daar in Matteus 5 en 6 met die bergpredikasie, soek eers die koninkryk van God en sy geregtigheid. En dan word alle ander goed vir ons gegee. Jy wees daarvoor te vra nie. En nou sit jy en ek met Pinkster 2020. Ons sit met die inperking. Ons het hier die afgelope week gehoor dat die dinge gaan so 'n bietjie verslap word. Verskriklike klomp implikasies, gesê die kerke kan men weer by mekaar kom. Ons dagbestuur bijvoorbeeld op Redelinghuis het besluit
dat ons gaan maar vereerst net so aan met die boodskappe wat voor die tyd opgeneem word en so versprei word met die internet, en dat ons sal die situasie weer heroorweeg oor die pad vorentoe. Dat die koninkryk van God is wat ons moet soek. Dat die krag van die Heilige Gees het gekom. En die dinge waarmee ons bezig is, is met die krag van God. Dan skrik ons nie vir 'n inperking nie. Nog minder vir 'n virus. Want jy sien, God heers orals en sy heerskappy strek oor alles. Beteken dit dat ons moet roekeloos raak en onsself blootstel vir infeksie? Nee. Dis nie wat die Here van ons vra nie. Maar my gebed is dat God se koninkryksdinge sal getuig dat jy en ek 'n hart van vleis het, nie van klip nie. Dit beteken dat ons lief het en omgee. Dat ons dagliks woon en werk en rustig aangaan met ons dagelikse take terwyl ons die Here soek. Terwyl ons sy wil soek en gehoorsaam wees as die Here vir ons iets sê. En watter vreugde sal dit nie wees nie. Broers en susters, ons moet ook bid vir ons land, vir sy mense. Ek gaan nou so, ek het nie baie tyd nie, want ek wil gou die nagmaal ook nog vir ons instel, maar dat jy en ek sal bid vir ons land, vir stikkende mense, vir mense wat dierbaar is aan die dood afgestaan het, vir mense wat vanaand nie kos het om te eet nie, nie môre aan sal hê nie, tensy jy en ek vir hulle iets het om te gee, dat ons sal uitreik na hulle toe, dat ons sal bid vir mense wat moedeloos is, dat ons sal bid vir mense vir uitkomste, ook op materiële gebied. Maar dis nie die eerste ding wat ons soek nie, ons soek die koninkryk van God. En dan sê die skrif sal die goed vir ons bygevoeg word. Kom ons bid spesifiek daarvoor, kom ons maak ons oor toe. Here, ons wil nou intree vir ons land, vir sy mense, vir stikkende, honger, siek mense, mense wat dierbaar is aan die dood afgestaan het, mense wat in materiële nood verkeer, mense wat se besighede nie weer gaan oopmaak nie, mense wat nie weet waar gaan hulle volgende inkomste kom nie. Ons wil kom bid vir mense wat moed opgegee het, Here. Ons wil kom bid vir kerkrade en gemeenskappe wat 'n helpende hand gee, wat uitreik na sulke mense. Ek wil ook kom bid vir ons landse regering. Here, ek wil kom bid vir wysheid en onderskeidingsvermoë vir hulle. Ek wil kom bid vir ons geloofsgemeenskap in ons land, dat ons mekaar sal vashou. Wil kom bid vir die vestiging van die koninkryk van God en die uitbreiding daarvan. En nou, Here, as ons gaan nagmaal gebruik, dat U ons ook gaan kom voed en versterk met die tekens van die brood en van die wyn. Ons kan nie sonder U nie, Here. Groot asseblief, hou ons styf vas. Gee ons oop ore en harte. Gee vir ons liefde onvoorwaardelik in ons harte. En maak ons gewillig om 'n verskil te maak
daar waar hy elkeen van ons geplaas het. Ons bid en ons vra dit in Jesus Christus se naam alleen. Amen. Broers en susters, die nagmaal het Jesus kom instel omdat hy weet wat se behoeftes het ek en jy. En dit wat ons nou gehoor het van Pinkster, die afgelope klompie aande, vir oggendse boodskap, is dit dringend noodzakelijk dat God ons wil kom voed met die tekens van die brood en die wijn. En soos wat hierdie brood en hierdie wijn deel word van my en jou lichaam, so het ons die sekerheid dat ons deel het aan God, aan wat Christus vir ons kom doen het. Ons ontvang het uit die genadige hand van God, sonder dat ons het verdien. Ons as sondaars het het nodig, nie goeie mense nie. En hierdie kom versterk weer vir ons, vir die pad wat vir ons voorlê. Ook nou in 2020, in die eise wat het aan ons as gelowiges en aan die kerk stel. Mag God gee, dat jy en ek gevoed gaan word nou, deur hierdie tekens. Julle wat al soveel keer die nagmaal gebruik het, weet, dat die nagmaal 'n gedagtenismaaltyd is, dat het 'n waarborg is, dat die viering van die gemeenskap met die lewende Here en met mekaar is. Die nagmaal verkondig dat jy en ek 'n toekomsverwagting het. Dit verkondig dat ons dat dit 'n vreugdefees is en dat dit 'n fees van dankbaarheid is. En dit is wat hierdie nagmaal vir jou en vir my beteken. Ek wil nou vra dat iemand van julle die brood sal neem en die brood sal breek en sal uitdeel vir almal wat na die boodskap luister. Want broers en susters, die brood wat ek nou breek is die gemeenskap met die liggaam van Jesus Christus. Neem, eet en glo dat Jesus Christus se liggaam gebreek is tot volkome versoening vir al ons sondes. Die beker van danksegging is die gemeenskap met die bloed van ons Here Jesus Christus. Neem, drink, dink daaraan en glo dat sy kostbare bloed vergiet is tot volkome versoening vir al ons sondes. Dankbaarheidsgedeelte wil ek net hierdie paar verse lees uit Psalm 103 uit.
Ek wil die Here loof. Met alles wat in my is, wil ek sy heilige naam loof. Ek wil die Here loof en geen een van sy weldade vergeet nie. Dis hy wat al my sondes vergewe, wat al my siekte genees, wat my red van die graf, en my met liefde en ontferming kroon, wat my die goeie in oorvloed laat geniet, my die jeugdige krag van die arend skenk. Hoe het ons dit nie nou nodig nie? Ontvang die seën van die Here en gaan in sy vreugde. Die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees sal met elkeen van ons wees en bly nou en tot in alle ewigheid. Amen. Baie dankie dat julle saam met my Pinksterfees gehou het en saam my nagmaal gehou het.